My naam is Alrix Sietsman van die Junior Stabilis redaksie. Vandag staan ek hier saam met twee ware swem superhelde wat so vinnig swem dat die waters vir hulle uit die pad uitgaan. Kom ons duik sommer dadelik in en hoor wat hierdie twee so besonder maak. Joe, op watter ouderdom het jy begin swem en hoeveel keer 'n week oefen jy? Ek het op 11 maande oud begin swem. Dit is moeilik om 3 keer 'n week met al my sporte te swem, maar ek swem 3 keer 'n week. Marcus, wat is jou gunsteling swemslag en hoekom hou jy so baie daarvan? My gunsteling swemslag is vryslag, want ek hou baie daarvan om deur die water te gly. Joe, hoe voel jy wanneer jy op die blokke staan net voordat jy wegspring? Gefokus. Marcus, wat is jou trotste oomblik in die swembad tot dusver? Toe ek eers in my ouderdom was met die interprimêr. Joe, vertel ons hoe jy gevoel het toe jy gehoor het dat jy die Victor Ledorm by die interprimêre skole gala gewen het. Ek was eerstens verbaas, maar toe was ek gelukkig. Baie dankie, Joe en Marcus, dat julle vandag julle swemstorie met ons kon deel het.